Welkom by die Weersentrum. Ons is nou in die herfsmaande, wat beteken die dae word al korter en die nagte al langer. Ook minder reën oor die oostelike en sentrale gedeeltes met groter koue fronte wat dan vir ons reën bring oor die westelike gedeeltes en dit raak al koeler soos ons nader aan winter beweeg. Maar terug na vandag, waar ons enkele donderbuie gehad het oor die sentrale gedeeltes van die land. Ons sien nog 'n droë kol hier oor die Vrystaat. En vir vanaand dan nog steeds moontlik dat die donderstorms dan oor daardie omgewing kan beweeg, soos die donderbuie in 'n oostelike rigting beweeg. Nou vir môre het ons dan enkele donderbuie weer, dis oor die oostelike gedeeltes. So dit sluit dan in vir Gauteng, ook gedeeltes van Mpumalanga, KwaZulu-Natal, 'n klein gedeeltetjie van die Oos-Kaap en dan 'n hoog wat rig en dit bring vir ons gedeeltelik bewolkte toestande langs die suidkus. Vir KwaZulu-Natal 40% kans vir die donderbuie deur die binneland, teen die kus 'n klein kansie vir so 'n bietjie reën. Dit is net 'n 20% kans en dis in die oggend. Durban koel af na 'n maksimum van 27. Die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap het ons donderbuie vir Queenstown, Elliot en Aliwal Noord, maar dan se droog verder wes en ons kry afkoeling. Hier sien ons die temperatuur nou so rondom 30. Nou onthou, vir vandag was Graafrenet net 40, nou 34, so dit so 6 grade laer. Beaufort Wes ook so 'n bietjie afkoeling en dan die gedeeltelik bewolkte toestande hier langs die suidkus. Die suidweskus is ook gedeeltelik bewolk, maar warm. Kaapstad 29, Langebaan 30, ons is bo 30 grade Celsius in die binneland. Vir die Noord-Kaap het ons ook 'n droë dag, dit bly 40 in Appington. Vir Alexanderbaai moontlik 'n bietjie lae wolke, so koeler daar, maksimum van net 23. Deur die Vrystaat het ons dan vir Bloemfontein tot by Zastron droog. Welkom, 'n maksimum van 33, ook geen reën daar nie, maar by en donderbuie word dan verwag vir Bethlehem en Harrismith. Noordwes enkele donderbuie oor die oostelike gedeeltes. Vir môre is Vryburg droog. En dan het ons vir Limpopo weer die donderbuie oor die westelike en suidelike gedeeltes terwyl dit droog bly en warm daar by Palleborwa. Vir Mpumalanga op die Hoëveld bye en donderbuie, ons sluit vir Mbombela in die kans vir die donderstorms, maar soos jy kan sien is Skukuza dan droog. En dan vir Gauteng ook 'n 40% kans. Temperatuur styg so bietjie, Pretoria 34 en Johannesburg 32. Nou vir Namibië, 20% kans vir bye en donderbuie, van Keetmanshoop tot bo by Oshakati. Nou soos ons al bespreek het, 'n 20% kans, die donderbuie regtig ver uit mekaar uit. So moenie verbaas wees as die storms jou omgewing mis nie. Grootfontein 'n maksimum van 32. Die wind is lig hier oor die oostelike gedeeltes van die Vrystaat, Gauteng en Noordwes. Donderdag verdere donderbuie hier oor Gauteng, maar is maar 'n klein kansie. Sien temperatuur wat verder styg in Kaapstad. Kyk dan teen Vrydag 31 grade Celsius en die donderbuie brei so 'n bietjie uit in 'n westelike rigting. Dis al van my af. Totsiens.